Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Dit vat 'n treinwielblok van net 27 kg voor 'n trein se wiel om te verhoed dat 'n stilstaande trein vorentoe beweeg. Maar wanneer 'n vragtrein eers op spoed is, kan dit die trein tot en met 90 sekondes en ongeveer 2 km vat om te stop. Bekommernis in ons lewens is baie soos 'n vragtrein. Dit begin klein, maar as ons eers op spoed is met bekommernisse, dan is dit baie moeilik om ons op te hou bekommer en te stop. Daarom is dit belangrik dat jy die bekommernistrein stop nog voor hy die stasie verlaat. Jesus sê in Matteus 6 vers 34: "Kwel julle dus nie oor môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad." Hoekom dink jy sê Jesus dat ons ons nie moet kwel oor môre nie? Want die oomblik wanneer ek en jy begin dink aan môre, raak ons bekommerd, bang en angstig. Want jy weet, jy het nie beheer oor môre nie. Die sleutel om bekommernis te oorkom is dus nie om te sê ek gaan nie bekommerd wees nie. Dit sal nooit werk nie. Want wanneer jy dit vir jouself die heeltyd sê, is jy juis gefokus op dit wat jy nie wil hê nie en nie wil doen nie. Die geheim is om jou fokus te verander. Moet dit nie probeer weerstaan nie. Herfokus jou gedagtes. Plaas jou fokus op God en vertrou op sy liefde en beloftes vir jou. God sal vir jou gee wat jy nodig het vir vandag. So maak jy net seker jou vertroue is in hom vir môre. Here, U woord leer dat ek my nie oor môre moet bekommer nie. Want vandag het genoeg probleme van sy eie. Die woord sê ook dat ek nie een dag by my lewe kan voeg deur my te bekommer nie. Want net soos wat U sorg vir die voëls van die veld, sal U vir my ook sorg. Daarvoor loof ek U vandag. Amen.